en is tyd om so 'n bietjie etiket te gesels. By ons in die atelier verwelkom ons weer eens Koos Gerard Lou. Hy is etiket en internasionale protokol kenner van the Service Protocol Institute. Baie welkom. Dis lekker om jou by ons in die atelier te verwelkom en te hê. Ons het jy nou al so rukkie terug hier gehad wat ons ook oor etiket gepraat het, maar kyk, mens kan nooit genoeg oor etiket praat nie en vandag is dan natuurlik ook 'n heeltemal 'n anderste aanslag. Ons gefokus dan nou meer spesifiek op die besigheidswêreld. Maar kom ons gesels net so vinnig etiket in die besigheid. As 'n mens kyk, vorm dit dan nou deel van die tipiese gemak is koning of comfort is king era? Wat is jou gevoel? Ja wel, dit is die jaar 2017. So ons moet gaan na comfort is king toe, maar wanneer 'n ou in 'n dienslewering omgewing is, soos wat ek gewoonlik werk, mense soos banke, motormaatskappye wat met kliënte werk, behoort comfort is king nie regtig van pas te wees. Ek meen, ek sit hier vanoggend met 'n volle swart pak aangetrek, want ek is hier om 'n diens aan julle te lewer en aan die luisteraars en aan die kykers. So dit is ongelukkig van pas uit 'n etiket oogpunt om reg aan te trek, want ons het 5 sekondes om 'n eerste indruk te maak op enige iemand. En in daai 5 sekondes kan ons dit wel beheer deur ons kleredrag, ons gesigsuitdrukkings en ons body language. Ja, wat laat ek nou Engels praat maar. Ja. Nee, maar daai eerste indrukke is op die ou end blywend. As mens dan kyk na ander reëls in Suid-Afrika en 'n mens vergelyk dalk van die etiket reëls van Suid-Afrika met internasionale praktyk, is daar sekere goed wat ons uniek maak waarmee ons uitstaan? Absoluut. In Suid-Afrika en die luisteraars gaan nou nie baie hou van wat ek nou gaan sê nie, maar iets wat baie tipies Suid-Afrikaanse protokol is wanneer iemand jou bel, dan moet jy vir hulle vra, good morning, how are you? En ek weet, ons allemaal raak verskrikkelijk geïrriteerd as ons daar oproep kry en die persoon aan die ander kant sê, good morning, how are you? Maar dit is 'n kulturele, dit is 'n multikulturele etiketreel in Suid-Afrika. Ja. Nie noodwendig 'n Afrikaanse protokolreel nie, maar dit is 'n kulturele protokolreel in Suid-Afrika. Dink daaraan, as jy in enige winkel instap, as jy met enige iemand praat, die oomblik wat jy vir daai persoon sê, good morning, how are you? Onmiddellik gaan jy uitstekende diens kry. Ja. So dis baie uniek aan Suid-Afrika. Maar ek dink dat meer die irritasie is nie noodwendig die feit dat jy vra hoe gaan dit nie, maar die feit dat as iemand nie vir jou noodwendig sê goed dankie en self nie, en iemand sê goed dankie, dan is dit soos jy het glad nie geluister na wat ek nou gesê het, want ek het nie eintlik belang gestel nie. Maar dankie dat dit goed gaan met jou. Kom ons is selfs praktiese situasies in 'n besigheid, want dit is toch waar op een mens wil fokus. Daar is sekere goed wat uitstaan. Goeie etiketriglyne vir 'n ontvangspersoon. Nou ek weet, dit is ook gewoonlik daai eerste indrukke van 'n maatskappy, is daai ontvangspersoon. Die manier hoe sy of hy die foon antwoord wanneer daar gaste kom, kan jy dalk so 'n bietjie meer daaroor uitbrei? Ja, nummer 1, Henry. Mense is mal oor die klank van hulle eie name. So, ek sal altyd, wanneer ek opleiding doen en vir my eie personeel, sal ek sê, asseblief noem die persoon, en ek dink ons ouers het ook altyd gesê, noem die persoon by die naam. Ja. Moet nie in die lug praat nie. So, goeiemôre meneer, kan ek asseblief vra, wie wil u sien? Dis Koos Lou, en ek sê om vir Henry te sien. Baie dankie Koos, neem jou sitplek in, ek gaan vir Henry sê, dat jy is. Jy noem nou interessante ding, die feit dat jy verwys na u toe. Is dit nog gewone praktyk, dat 'n mens na mense toe verwys as u, of kan ek maar wegspring en praat van jy en jou? In die begin, dink ek, dis goed as jy sê, 'n meneer sal u sit, maar absoluut, weer eens, is die jaar 2017, dinge raak baie, en Madiba het ons daarmee gehelp, dinge raak baie meer informeel. Ja. So, ja, jy is heeltemal reg, Henry, ons praat van jy en jou, spesifiek in Suid-Afrika. Nou Koos, ek wil graag van jou weet, hoe werk het, as jy sê nou maar in 'n vergadering is, en hier is nou iemand niets, en jy bied vir hulle 'n drankje aan, maar jy is die enigste persoon wat die koffie kan gaan ingooi, waar los jy hulle, wat sê jy vir hulle, en hoe bied jy die drankjes vir hulle aan? Eerstens, ek meen jy gaan beplan vir die vergadering, as jy die gasheer is vir die vergadering, en jy weet daar is nie iemand wat jou gaan help met die drankjes, moet liefst nie 'n drankje aanbied, as allemaal reeds in die raadsaal is nie. Dit is praktyk, jy is nie daar om te eet en te drink nie, jy is daar om besigheid te doen, so jy wil nie jou gaste alleen los nie. Maar dit is altyd baie goed om dalk te sê, voor die tyd, en dit het vanoggend hier gebeur, toe ek instap, het julle personeel vir my gevra, wil ek iets drink? En dit is wonderlik, so dit is by die ingang, en ek kan iets kry om te drink, terwyl ek na die raadsaal geneem word.
En het is dieselfde. So, moenie die aandag aftrek van die besigheid deur rondom koffie en thee te konsentreer nie. As een mens vinnig kyk na die manier hoe koppies geplaas moet word, ja. Bijvoorbeeld, strategies, blijkbaar is daar baie reels wat dit aan betref, wat ek nou bijvoorbeeld nooit geweet het nie, al wat ek van bewus was, was die Britse Punky, maar blijkbaar is dit ook nou nie meer die route noodwendig om nee, te gaan. Nee, dit is die jaar 2017, Britse Punky was in die oude aan, die Britse Punky is baie interessant, die mense het die Britse Punky in die lig gehou, want die koppie was baie warm, en hy het nie oor gehad nie. En dit was gebruik geweest om die koppie net met die drie vingers te gebruik. So die pinkie is glad nie meer van pas in vandagse, want ons het ore, ons moet die ore gebruik. Maar regs is altyd reg, en wanneer jy sit met 'n vergadering, weet nie of jy kan sien nie, dan is jou boek voor jou, en jou koppie of jou beker of jou glas wijn of jou glas water moet altyd regs van jou staan. En die oor van die koppie moet regs wys. Want ons gaan kyk na ons boek en ons gaan die koppie oplig en ons gaan drink en neersit, so jy wil nie te veel aandag wegvat van die ja. Van die gesels of van die vergadering nie. So regs is altyd reg. En die theekoppie, hoe roer jy hom? jy moet nie een geluid maak nie. Glad nie, 12-6, so jy gaan hom letterlik voor en toe achter te voor en toe achter, want as jy nou so gaan maak, gaan dit nou een klomp geluide maak. So mag ek my lepelkie aflek? Glad nie. Alles omtrent etiket het Henry so pas verkeerd gehad. En baie belangrik ook, jou vinger behoort nie deur die, vooral as jy jou beker het, jou vinger behoort nie deur die oor te gaan. So jy moet hom optel. Maar het is ongemakkelijk. En ja, met so vol koppies soos hierdie, ek het een groot koppie gebring, so groot koppies soos hierdie, gaan jy regtig sukkel. En dis ook mense sal sien, baie keer as jy by sekere koffiewinkels gaan koffie drink, hulle koffie koppies het nie gaatjie in waar jy jou vinger kan deurdruk nie. So jy behoort glad nie jou vinger deur die oor te sit nie. Dit is baie interessant. Mama, hoekom het jy nie vir my goeie en beter etiket geleer nie? Ons gesels later verder met Koos Gerard Lou en hy is dan natuurlijk etiket en internationale protokolkenner. En dit het ons so pas agtergekom. Jy kan ingeskakel bly net hierna, gesels ons verder. Ons gesels verder met Koos Gerard Lou, protokolkenner oor etiket vandag. En Koos, ek wil graag weet, baie keer as mens dan nou jou beker een lepel gebruik binnen in jou beker, om sien maar koffie, se suiker in te roer. Wat doen jy na die tyd met jou lepel? Want jy kan nou nie gaan loop lepel lê met die lepel nie. Wel, as jou gasheer nie vir jou iets voorsien soos hierdie klein koppie nie, dan moet jy liefst maar jou lepel in jou beker hou en hom met jou duim vastdruk. En dan nou so drink. So jy kan dit so doen? Jy kan dit so doen, onder geen omstandighede moet jy jou lepel, jy weet wat vol koffie of thee gaan wees, of broom as jy een cappuccino drink, sit nie, maar dit is baie lekker om dit in een klein bakkie te sit en dit dan te gebruik. En dan iets wat ook baie belangrik is, wat ek nou vergeet het om te sê, dat wanneer jy koffie of thee drink, moet jy onder geen omstandighede vir die persoon kyk, vir wie jy drink nie. So as jy nou een slikkie vat, moet ek nie met jou probeer oogkontak maak nie, want ek gaan soos Mickey Mouse lyk. Jy het twee groot oë, so jy moet binnenkijk, en dit is ook die rede hoekom mense koffie mors, of een drankie mors, jy weet as jy een glas wijn, een slikkie vat, of een water, en jy probeer oogkontak maak, dan gaan jy miskien bykie mors, so jy moet altyd jou oë binnen jou koppie sit, of vir jou vloeistof kyk. Jy mag wel oogkontak maak as jy een glasie klink. Absoluut. Maar dan as jy een slikkie vat, moet jy maar focus op die thee en die thee praat. Hou jou oog op die bal. So gepraat van thee, as ek ook nou my eie besigheid wil begin, deur theeblare te begin lees, is nie ek grap. Kom ons los daai dag. Wat is die gepaste etiket wanneer het kom by vrouwens en mans nou eers, as hulle vir die eerste keer ontmoet, ek gaan dit ook vir jou opbreek, een handdruk. Is een handdruk gepast? Kyk my stalk eerder na drukkie. Ek is een drukkie mens. So, ek gaan hier ook van geen kant af ken en ek gaan wel, hello, gaan dit? Wat is die etiket omtrent? En ek dink, dit is baie mooi. Mens moet altyd jouself wees, en as jy die persoonlijke deel wil inbring met die drukkie, maak dan net seker jy druk allemaal, want anders gaan iemand dink, o my liewe genade, jy weet, Henry wil net vir so aandruk. Ach, dat is nou weer een of ander nieuwe hitsmerk, wat nou weer politisch georiënteerd is of soeits, ons wil nou nie soeits sê nie. Maar die handdruk, een vrou moet altyd eerst haar hand uitsteek vir handdruk, so een man moet nooit initieer nie. Wat? So een vrou moet altyd eerst initieer, en die rede daarvoor is, nie alle vrouens wil gedruk word nie. En dit is baie goed, as jy so 2-3 meter al van die persoon af is, om te sê, hallo Koos,
hoe gaan dit? Dan weet ek, jy kom in vir een handdruk. Ek is hier so vir een handdruk, nie vir een drukkie of een soen. Maar in een geval van een handdruk, want kyk, dit het al gebeur, dan voel ek baie keer baie pap in die broek, want dan kraak my hand. Jy kry mense wat baie stywe handdrukke gee. Hoe hard moet dit wees? Hoe stywe moet die handdruk wees? Ja, mans vooral moet baie versigtig wees om nie... Ek meen, jy moet nie een vishand gee nie, want daar is niks erger as een vishand nie. Jy weet, een sachte handdruk nie. Slapankie, ja. Maar een mans moet baie versigtig wees dat vrouens dra ringe, so jy moet ook nie te hard druk nie. Maar jy moet dit maar oefen. Nie te hard, en mans probeer altyd, vooral vir mekaar. En daar is een prachtige foto, as jy dit gaan Google op die website, waar Prins Harry, nie Prins Harry, Prins William, Prins William, het die eerste minister van Indië ontmoet. En hy het natuurlijk gehoor, die Engels hou van een stevige handdruk. En op die foto kan jy sien, hy het absoluut pijn in sy oog gehad, en sy hand was hopeloos te stijf gedruk. So mens moet baie versigtig wees daarvoor. Nou, ek moet sê, wat ook al jy besig is om hier te sê, hier in my oor, wat nou die regisseerkant is, is die mense besig om alles te beam. O ja, o nee, o ja, nee, daar vat jy nou reg. So, as die mens vinnig kyk na oogkontak, dit is ook sekerlik baie belangrik. Absoluut, met die handdruk, as jy iemand groet vir die eerste keer, 3 sekondes oogkontak, en die meeste mense kyk af, let al daarop, as iemand handdruk gee, dan kyk hulle vir die hand, maar jy moet drie sekondes oogkontak maak, en jy moet die kleur van die persoon se oog registreer in jou gedagtes, en dan na die volgende persoon toe beweeg, maar een minimum van 3 sekondes oogkontak. So hoe neem een mens geloof en kultuur in ag, wanneer iemand ontmoet, om nie aanstoot te gee, vooral in Suid-Afrika, waar mense so makkelijk aanstoot neem? Absoluut. So, Ander is een wonderlijke vraag, want ons het geweldig baie Joodse mense met wie ons besigheid doen, baie moslim mense, en vooral gedurende Ramadan, wanneer die moslim mense hulle Ramadan vier of tydens orthodoxe Joodse vakanties, is een vrou nie veronderstel om een man aan te raak, behalwe haar eie man nie. So, weer eens, een vrou behoort het eerste te initieer, en is hand op hart. En as jy nie weet wat die gebruik is, en jy is onzeker, gaan net hand op hart. Dit is een van die mooiste gebare wat jy kan gaan om te sê, goeiemôre Susan, hoe gaan dit? Of wanneer jy verkoue het, om te sê, ek het ongelukkig vandag verkoue, maar goeiemôre. Okay, dit is iets niets wat ek geleer het so pas. Ja, iets wat ook nog ons mooi is, is as hulle so ek vir jou iets gee, absoluut, om so te gaan. Dis asof het met een meer, een groter respect. Groter respect, ja. En dis nie net Suid-Afrikaners nie. Dit is ook een kultuur wat in die Verre Ooste voorkom. Waar hulle jou sal groet, waar hulle jou recht, waar hulle eie rechterhand ondersteun. Ja. Besighede se etiket verskil ook natuurlik van mekaar, daar's maar daai ongeskrewe reëls. Maar as mens kyk, is dit nog gewone praktyk vir 'n man om op te staan wanneer 'n vrou by die vertrek inkom of by 'n vergadering byvoorbeeld? Nee, dis die jaar 2017. Bly sit, dit is wat ons in Engels sê gender neutral, so geslag neutraal. So wanneer jy met jou kollegas werk, gaan jy absoluut bly sit. Maar wanneer jy 'n vroulike kliënt het, wat instap, dan absoluut staan jy op. Of wanneer jy ook een CEO het, wat een vrou is, en jy is onder haar aangestel, en sy stap in die raadsvergadering in, is dit net absoluut goeie manier om op te staan, tot sy haar sitplek by die hoof van die tafel ingeneem het. Maar oor die algemeen is dit gender neutral, geslag neutraal, en jy kan selfs voor so gelykheid, by die deur uitstap, maar dit is toch goed om dit nou en dan in gedagte te hou, maar jy gaan nie opstaan wanneer jy aan badkamer toe gaan, as jy sit in middag eten eet. Of as jy laat is vir 'n vergadering. Of as jy laat is vir 'n vergadering. Kom as jy laat. Ja. Okay. Geld dit dan byvoorbeeld vir instap en uitstap by deure ook, geld daai nog van dames eerste, of nie noodwendig nie? Ek denk dat net 2 van julle is, gaan jy wag dat jou collega jou vrouwelike collega, eerste uitstap, maar as daar sê nou maar 3 mans is en 4 vrouwens, dan gaan julle uitstap soos die eerste een wat by die deur is, gaan uitstap, absoluut. Ja. Iets wat my altyd baie awkward is in termen van eerste of nie, is by werksfunksie, wie gaan eerste skep as daar een gemeenskaplike tafel van kos is? Weereens moet jy weet, is jy die gas of is jy die gasheer? So as jy die gas is, absoluut, jy kan eerste gaan skep, maar die gasheer moet altyd laaste skep. Die gasheer mag nooit 'n drankie voor sy gaste of voor haar gaste in die hand hê, of mag nooit 'n bord kos
voor haar of sy gast in die hand het. Ja. Ons het eintlik nog so baie wat ons wil vra, net vinnige ja of nee, mag ons korporatiewe geskenke aanvaar? Ja, julle mag. Maar, daar is een groot maar, dit gaan ook oor die persoon wat het gee. Is dit? Want jy wil nie iemand in verleentheid stel. As ek bezigheid doen met iemand, want deesdae is die groot aandag op die Brian Couverte, wat ons noem Brian Couverte, the bribery. So jy wil nie gesien word dat jy iemand bribe en die persoon, en ek weet jy het gesê ja of nee, en die persoon die verleentheid stel. Ja, Koos, het is altijd lekker om met jou te gesels, nog baie wat ons kon gevra het, maar baie dankie, ons voel meer ingelig, en asof ons meer volgens etiket sal kan optree. En ons voel baie blij oor hierdie marshmallows wat jy vir ons gebring het. Ons gaan dit aanvaar. Ons aanvaar dit voor allemaal sonder skaamte. So gesels, Koos Gerard Lou, hy is etiket en internationale protocolkenner van The Service Protocol Institute.